Sien my hartlike goeiemôre en lyk vir my Kersfees is beslis in die lug met al hierdie produkte. iDelight, waarin spesialiseer, of as ek so kyk, moet ek vra, waarin spesialiseer julle nie? Nee. Ons spesialiseer nou al vir 10 jaar in elektriese mobiliteitskarretjies, batterygedrewe produkte mainly. Dis kinderkarretjies, dit is estate gliders vir golf speel, dit is mobiliteitskarretjies, hoverboards wat die mees populairste is vir die kinders op hierdie stadium. Die hoverboards balanseer sommer van self uit as jy hom aansit en nog gat jy. So dit is ietsie van alles, ja. Wat maak iDelight se produkte juis soveel meer uniek? Ons het 'n gesegde wat sê if there's no I in front of glide, it's not an iGlide. So dit is ons geregistreerde trademark produk en soos wat ek gesê het, ons spesialiseer al vir 10 jaar daarin. So dit mag dalk min of meer dieselfde lyk aan die buitekant, maar dit is nie. Die meganiese parte en produkte wat jy kry by ons is, die gehalteverskil is net soveel anderste. Ons het verskriklik baie navorsing gedoen op ons produkte om te kyk dat ons die beste gehalte kan kry. En ja, dit is wat dit anders te maak. Dis wat binne aangaan. So met dit in gedagte beteken dit dat daar is 'n goeie naverkoopediens en uiteraard seker ook 'n waarborg wat bietjie langer as 'n 3 maande of so strek. Ja, nee, definitief. So ons het standaard 'n jaarwaarborg, maar vir die feesseisoen en Kersfees wat opkom, het ons besluit om dit 'n 2 jaar waarborg te maak. Absoluut verniet, geen ekstra kostes nie. En dan het ons ook nadiensverkope. So ons spesialiseer in om die beste nadiens vir die mense te gee. Ons fokus verskriklik erg daarop. Dis ons baie belangrik. So ons het 'n vol tegniese span, vol herstelwinkel, alle parte beskikbaar. Jy kan baie van hierdie karretjies en hoverboards van scratch af opbou met ons parte, ja. Luister, om 'n waarborg soos daai te kan gee, beteken jy glo regtig in jou produk en jy weet waardeur hy gaan as kinders nou op hom ry en so aan en presies wat hy ook kan verwag as daar ietsie inkom en mense sê nee wag, hier is 'n ding nou te stadig of dit, julle weet presies. Jy moet net die regte gehalte parte bymekaar sit om 'n produk soos dit te vorm. As ek net die produk bestel, word dit by my huis aan mekaar gesit, sit julle hom by die fabriek aan mekaar en lewer vir die mense af, of hoe werk dit? So ons groter mobiliteitskarretjies, dit word standaard by ons aan mekaar gesit en dan word dit gekoerier. Die res het ons 'n assembly opsie waar die mense kan kies om die goedjies aan mekaar te sit, maar dit is redelik maklik. Soos die karretjies, die basis van die karretjies is klaar assembled, so dis nie maar net die bar wat op moet kom en die stuurwiel en al daai dingetjies. So dis redelik gemaklik en vinnig. Die hoverboards is net so, jy haal hom uit die boks uit, charge hom en daar gaan jy. So dit is baie eenvoudig. Want ek wou nou net sê, as ek dalk so ouetjie bestel om aan mekaar te sit, mag hy dalk net soos 'n hoverboard uit. Nee, ons kan daarom help daarmee. So ons help vol met die eerst die aan mekaar sit daarvan. Hierdie groot estate gliders ook, hulle word meestal is klaar aan mekaar gesit. Jy moet net 'n wiel opsit, net vassit en dan gaan jy weer. So dis baie maklik, maar ons kan help daarmee, ja. Sien nou net so vinnig, is hierdie obviously van die produkte uit die hele reeks wat 'n ou kan kry. Ek meen, ek ken nou die hoverboard soos hulle sê en hierdie ouetjie wat 'n ou nou kan gebruik op 'n golfbaan of 'n aftreeoord en so. Wat het julle nog? As jy begin met die kleintjies, is dit die kinder elektriese karretjies, is van 6 maande af op tot en met 13 jaar. Hulle het remote controls waarmee jy met die kleintjies kan ry as hulle nou bestuur en kleintjies sit net. Ja, as hulle nou nog bietjie te bang is om self te ry of nog nie kan nie. Dan verder meer het hy 'n hootertjie in, hy het 'n start-up sound as jy hom aansit, hy het 'n radiootjie waar ingeboude musiek is en stories is en dan kan jy ook USB en auxiliary byvoeg vir ekstra musiek sou jy nou wou fancy wees. Party van hulle het even Bluetooth die nuutstes. So dit is ietsie van alles wat hierdie karretjies in het. Dit is eintlik ongelooflik vir kleintjies om mee te kan ry met al hierdie tegnologie. Die hoverboard self balanseer van die begin af as jy dit aansit. Hy het Bluetooth om ook musiek deur te kan speel. Hy het even 'n app om alles te kan stel op die hoverboard, jou spoed settings en al daai dinge. So die hoverboards is nie net vir kinders nie, dit is vir volwassenes ook. So hulle ry actually daarmee werk toe en terug as hulle baie naby bly. En alles is natuurlik verskriklik estate friendly. As jy kyk na hierdie scooters, hierdie ouetjies gaan vir golf, vanaf golf speel tot en met wildreservate waar die mense hulle mense actually vat op toere om na die wild te kyk omdat hulle geen klank maak nie. So dis baie lekker, ja. En so ook ons mobility karretjies. Ons mobility karretjies het ons al agtergekom. Ons initial idee agter dit was is vir die ouer mense, maar die mense koop dit dan vir hulle kinders om skool toe en terug te ry binne in die estates en so aan. So daar is so baie gebruik vir elke een van hierdie elektriese produkte. Dit is eintlik baie lekker. Ja, daar's iets vir alles, van alle ouderdomme, van klein tot groot. Vir hierdie tyd van die jaar is ons net altyd Black Friday. Ja. Is daar enige spesiale aanbiedinge van julle kant af? Ja, so almal se fokus is op Black Friday self omdat almal nou al gewoond is aan daai naam. Maar met ons het ons besluit ons gaan dit bietjie anders te hanteer. So ons het 'n Blackvember month en dit beteken Black Friday vir die hele maand deur. Die rede hoekom ons so dit doen is om vir almal daai pryse te kan bied. Party mense is baie besig op Black Friday by die werk en hulle kry nie daai tydjie om ietsie vir hulself te koop nie en dan is hulle baie ongelukkig en kwaad na die tyd dat hulle dit gemis het. Of die bonuschekkie kom dalk net te laat. Of dit. So ja, dit is nogals lekker. Ons het daaraan gedink so 'n paar jaar terug om dit te bied vir die kliënte. So almal kry hulle tydjie om te koop. Die pryse is lekker sterk afgemerk. Die hoverboards kom met 'n free carry bag, die karretjies kom met so 'n klein nommerplaat stickertjie wat die kind se naam nou kan opwees, dan lyk dit soos 'n nommerplaat wat hulle voor en agter kan sit. So allerlei ekstra goedjies wat nou obviously by die verkoopsprys kom en die afgemerkte prys. So ek dink dit is lekker. Ek wil nie Kersfees vader speel nie, maar ek sien vir myself met so enetjie bederf. Jy sien, ek wou maar net hallo sê vir almal. Ja nee, ek hoor so, ja. Hoor hier, sommer baie dankie dat julle ingeloer het en as julle regtig 'n probleem het om een van hierdie ouetjies 'n baas voor te kry, veral hierdie driewiel nommertjie, gesels met my, ek kan 'n plan maak. Ons sal ook 'n plan maak. Kom ons kyk hoe maak hy. Nee, wag. We're out of it.